Goeiemôre maatjies, hoe gaan dit met julle? Met my gaan het goed. Kyk wie het ek hierso, nê? Ek noem hom Champion, julle noem hom Dura of die Rand. So Dura, die Rand Champion. Hoe gaan het met jou? Dit gaan goed, dankie en self. Baie dankie, baie welkom hierso by ons. Nou voordat ons begin, moet ons net seker maak hulle is wakker. So, goeiemôre maatjies. Moet ons hier zoets, nie? Ja, dat is wat ik eigenlijk wel goed doen het. Zut, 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 zut. Mooie gedachtes, mooie gedachtes, mooie gedachtes. Lekker Eraks, lekker Eraks. Okay, nou kom ons hoor net of hulle stem het en of hulle oor het. Goeiemorgen, maaikies. Goeiemorgen, maaikies. Hoe gaat het met julle? Hoor jij iets? Ik heb ietsie gehoor. Ja? Maar ik is niet zeker of het hulle was, nie. Maar papa se oor is maar ook oud en doof. Oud en dood, wat? Wat, waar kan jy nou sê? My oor is dalk oud, maar hulle is definitief dood nie. Ek het nie gesê hulle is dood nie, ek het gesê hulle is doof. Hulle kan nie hoor nie. Wow, dit maak bietjie meer sin nie. Ek het nie gedink oor ek kan dood wees en ek dog die rand bietjie. Maar oké, okay, het jy geweet, het jy al achtergekom, as jy Bybel lees, nie? Het jy al achtergekom als mense met weird name in die Bybel, nie? Ons mense met baie, baie vreemde name. Kan julle dalk dink aan een paar vreemde name? Misschien sommer daar by die huis, skree dit uit vir ons. Skree dit uit as jy kan dink aan een paar vreemde name. Nee? Ek kan dink aan, al was twee broers gewees. Nee? Kan, onthou jy hulle name? Nee. Kain en Abel. Kain en Abel. Hulle was daar so. Wat se snaakse naam is dit? Ons een ou in die naam met die naam van Boas en sy vrou se naam is Rut. Kan jy dink hoe hulle by die skool vir geskreeu het, rit, rit, bly in die hut. Maar was hy lekker nie. Maar wat van Stefanus? Stefanus is een nice naam. Dis een mooi Bybelse naam. My naam is Stefanus, so dis een baie mooi naam. Ok, maar wat van koning Nebukadneser? Ja, die kat het nese. Ja, nee die kat het neese. Dis wat jy altijd gesê toe jy klein was. Nee die kat het neese. Ok, maar het klink amper so. Ja, is nabij. Wat van Noach en Pilatus? Ja, Noach en Pilatus. Hy wat op die boot rondgerei het en wat lelik was met Jesus, nee. Maar, ja, daar is nog, want hy daar ander drie ouwens vir hom was. Daar hy meelsak, saadsak en appel eenoog. Sadrag, Mesach en Abednego. Ja, dit maak ook bietjie meer sin, nee, nee, as saadsak, meelsak en appel eenoog, ja, dit sal bietjie veel wees as jou ma jou dit gedoen. Appel eenoog. Okay. Maar jy geweet in die Bybel, nee, in die Bybelse tyd, het jy geweet, in die Bybelse tyd was daar ou wat so lui was, sy maat om laziness genoem, nee, laziness, nee, hy het twee sissies gehad, Martha en Maria, en hy was laziness. So dit was Martha en Maria en laziness en hulle het geblei in Betania. Het jy dit geweet? Laziness. Yes. Laziness. Ja, ek dink so. Ek dink so. Nee, ek dink is Lazarus. Lazarus. Laziness, Lazarus. Laziness. Ek dink het was laziness gewees. Nee, wacht, wat is dit net gesoek? Johannes 11 vers 1. Lazarus, saam met sy twee sisters, Martha en Maria, het in Betanië geblei. Okay, nee, dankie toch. Okay, maar ek nogal gedink, yes, dit is baie vreemd, as jou ma jou laziness neem, dit moet nogal erg wees. Maar weet jy wat dit laziness of Lazarus met die story te doen? Nee. Kom ek vertel jou. Ken jylle die story van Lazarus, ken jy die story van Lazarus? Ja. Wat het met Lazarus gebeur? Hy het doodgegaan in die siekte. En? Jesus het hom opgewek. Yes, oké, okay, so wat gebeur het, nee? Kom ek, vertel gaan vir ons maaikies, hulle weet dalk nie, nee? So Lazarus en sy twee sissies was baie goeie vriende van Jesus gewees. En wat gebeur, is Jesus is besig om in een dorpie, eindweg besig om mense te leer van Godse liefde, vir hulle te vertel wie God is, wonderwerke te doen, en Lazarus raak siek. En wat gebeur is, sy sissies besef dat Lazarus gaan dalk doodgaan. As hy nie hulp kry by Jesus nie, as Jesus nie 'n wonderwerk om doen nie, gaan hy doodgaan. En hulle stuur mense om vir Jesus te gaan sê, Lazarus is siek.
Nou, as jy die story gaat lees in Johannes 11, dan op een slag, dan kom die mense en sê vir Jesus, dat Lazarus is siek. Lazarus is belangrike vriend van Jesus, maar weet jy wat gebeur? Jesus bly nog 2 dae langer. En in die 2 dae wat hy daar so bly, dan gaan Lazarus dood. En dan wanneer Jesus by Lazarus sy huis aankom, daar in Betanië, dan kom Maria en Martha en sê, as hy daar was, dan sou Lazarus nie dood gegaan het nie. En weet jy wat gebeur dan? Dan gaan Jesus en hy roep Lazarus uit die dood uit op. Hy laat Lazarus uit die dood uit opstaan, hy doen 'n wonderwerk en hy gee vir Lazarus sy lewe terug. Dit is cool, man. Dit is super, super cool. En dan wat gebeur, is die fariseers en skrifgeleerders, en dit is nou 'n klomp ouens wat hulle self baie slim hou, hulle ken die Bybel baie goed, maar hulle harte is baie vuil, dit gaan net oor hulle, dit gaan nie oor God en ander mense nie, dit gaan net oor hoe belangrik hulle is. Nou, daai mense hou nie van wat Jesus doen nie. Hulle hou nie daarvan dat Jesus vir die mense omgee nie, hulle hou nie daarvan dat Jesus kom en hy vir hulle wys dat God is 'n God van liefde en dat daar genade by God is nie, hulle hou nie daarvan nie. So hulle begin om te dink, hulle moet Jesus doodmaak. En dan gaan Jesus weg. Maar dan is het tyd vir Paasfees. En Paasfees, julle weet, ons het nou 'n ruk terug Paasfees gevier nie, wat gaan oor Jesus se kruisiging. Maar wat gebeur is, net voor dit, dan gaan Jesus en hy gaan kuier weer al by Lazarus en by Martha en Maria. En dan gebeur iets ongeloofliks, nê? En die rand gaan sommer vir julle lees wat daar gebeur. En dit is in Johannes 12 vers 9 tot 11. Die mense het gou gehoor dat Jesus daar was. Hulle het na hom toe gestroom. Hulle wou nie net vir Jesus sien nie, maar ook vir Lazarus. Hy was mos dood en het nou gelewe. Toe die Joodse leiers dit hoor, het hulle besluit om sommer vir Lazarus ook dood te maak. Hulle was bekommerd omdat so baie mense na Jesus toe gegaan het. Dis cool. So, hulle wou Lazarus doodgemaak het, omdat Lazarus vir mense vertel het wat Jesus vir hom gedoen het. Ja, amper basies dit, nê? So wat het gebeur? Obviously, kan jy nou net vir jouself dink, jy's dood, hier kom Jesus, hy maak jou lewendig, nê? Almal weet jy was dood, want jy was jy was so lank dood dat hulle eintlik bang was dat jy gaan begin stink, nê? So jy was vir meer as 3 dae dood. Hier kom Jesus, hy maak jou lewendig. So almal wil kom kyk amper soos, "Hey, is hierdie ou regtig? Leef hy? Hey, praat gou met my." Hallo. Hy lewe. So mense kom kyk na Lazarus en natuurlik vertel Lazarus vir almal wat wil hoor, almal wat ore het en luister, sy storie van wat Jesus gedoen het, hierdie groot rabbi, hierdie groot leermeester, hierdie groot man of man van God, nê? Hy vertel hulle van hierdie groot wonderwerk wat Jesus gedoen het. En die mense begin om meer en meer en meer in Jesus te glo. En omdat hulle in Jesus begin glo, begin hierdie fariseers en die skrifgeleerders, hulle begin bekommerd raak. Want ewe skielik kan hulle nie meer vir mense beheer nie. Hulle kan nie meer vir mense sê dat hulle verkeerd is nie. Want ewe skielik begin hulle glo in dit wat Jesus sê. En hulle luister nie meer so na die skrifgeleerders en die fariseers nie. En dan besluit hulle gaan Lazarus doodmaak en Jesus. Want as hulle doodmaak, dan gaan mense nie meer in hulle kan glo nie. Nou, dit is precies hoekom ek daar praat vandag. Ek praat daaroor, nie oor dat Lazarus en Jesus doodgemaak wou word of sou word nie, maar ek praat oor dit wat Lazarus gedoen het, nê? Dat Lazarus het vir almal vertel wat Jesus vir hom gedoen het. En dis wat ek en jy moet doen. Dat ek en jy so moet leef dat ons begin om mense nader na God toe te vat, om mense nader na Jesus toe te vat. Lazarus kom en hy stel mense voor, hy nooi mense na Jesus toe, nê? Want hy het geweet, Jesus is die antwoord. Hy het geweet, Jesus kan hulle lewens beter maak. Hy het geweet, Jesus kan hulle weer laat lewe, werklik lewe. Laat het goed gaan met hulle. Laat hulle vergewe word as hulle foute gemaak het. En net so moet ek en jy begin soos Lazarus wees. Ons moet begin om te bid, en ons moet begin om Bybel te lees, maar ons moet ook begin om te luister.
Ons begin om te luister en te hoor wat God vir ons sê, maar ons moet ook raak sien wat God vir ons doen. En dan moet ons begin om so te gaan lewe daar buite. Sodat wat ons doen, wat ons sê, hoe ons optree, dat mense nader aan God geroep word. Dat mense na Jesus toe wil gaan en sê, Jesus, maar jy is anderste. Wat is anderste aan jou? Hoekom luister jy so? Of hoekom gee jy altyd jou beste? Of hoekom gee jy altyd om vir ander mense? Dit gaan nie net oor jou nie. Hoekom wil jy mense beter los as wat jy gekry het? Hoekom wil jy verskil maak? Hoekom wil jy nood aanspreek? En dan kan ek en jy gaan en ons kan sê, maar ek doen dit want dis wat Jesus vir my gedoen het. Toe ek dood was, toe ek min gehad het, toe ek foute gemaak het, het Jesus sy lewe vir my gegee. Hy het my vergewe en daarom kan ek ander mense vergewe. Daarom kan ek ander mense help want Jesus het my gehelp. So maatjies, my les vandag en wat julle moet onthou is nommer 1 bid en onthou wat Jesus vir jou gedoen het. Onthou, hy het sy lewe vir jou gegee sodat jy in verhouding met hom kan staan. Hy het sy beste vir jou gegee. En daarom moet ek en jy ons beste gee. Moet ons luister. Moet ons help. Moet ons raak sien waar daar moeite is. Wanneer daar mense swaar kry, dat ons sal gaan en ons hulle sal ondersteun. En so kan ons hulle dan nader aan Jesus bring. Ek hoop julle het die les geniet. Ek hoop dat julle gaan uitgaan en ligdraers wees, dat julle sout in hierdie wêreld gaan wees en smaak bring en dat julle ook value adders sal wees. Value adders en mense sal vertel van Jesus se liefde vir jou en ook vir hulle. Ek hoop julle het 'n mooi week en Dora, dankie dat jy hier sou was. Ons waardeer dit. Jy moet weer kom kuier asseblief. En dan maatjies, ons gaan nou bid, maar voordat ons bid, ek hoop dat julle kom maak 'n draai. Kom kinderkerk toe man, dis lekker by die kinderkerk. Sê vir mama en papa, sê hulle moet kerk toe kom, sodat julle kan kinderkerk toe kom. Kom ons bid saam. Liewe Jesus, baie dankie, dankie vir die liefde en die genade en die grootheid. Dankie dat u vir ons lief is, dankie vir dit wat u in Lazarus se lewe gedoen het en waar hy mense na u toe genooi het. Help ons dat ons ook so sal lewe, soos 'n Lazarus. Dat ons mense sal wys van u liefde, dat ons mense sal wys van u genade, dat ons mense sal wys van alles wat u vir ons gedoen het. En so kan ons mense aan u voorstel, sodat hulle in u kan begin glo. Ons is lief vir u, ons sê vir u dankie dat u vir ons lief was, dat u vir ons lief is en altyd sal wees. En Here, hou ons allemaal veilig en asseblief gaan ook met ons land en hierdie COVID ding, laat dit ook sal verbygaan. Ons bid dit in Jesus naam en ons allemaal sê, Amen. Bye maatjies, cheerio. Bye. Tata, arrivederci. Bye.